Goedemorgen allemaal. Baie, baie welkom vir elke van julle. Dit is lekker dat ons vanmorgen ook op hierdie dag, die eerste Adventsondag, bij elkaar kan wees. Dit is altijd lekker om hier in Kersfeesttijd, wat ons nader kom in Kersfeesttijd, specifiek te focus ook op die komst van Here Jesus. En anders is weer opgewonde oor dit wat het in ons levens beteken. Kom ons luister na die afkondigings en dan net... gee ons dankoffers vir die Here terwyl ons dit sommer doen. Vir almal wat verjaar die week, sê ons baie geluk. Kyk nou so vinnig, is een van hulle hierso nie, maar ons sê vir hulle baie geluk, en ook almal wat hulle huweliksherdenkings vier, sê ons baie geluk. Ons glo dat die Here elkeen van hulle ook sal seën in die jaar wat voorlê, en dat dit 'n mooi en 'n geseënde jaar sal wees. By ons gebedsversoeke het ons vir Johan Kutse op, het gaan baie beter met hom, hy was die week in die hospitaal gewees, maar na klomp toetse het hulle toen uiteindelik uitgevind dat dit, wat hy vog in sy een long het, en dit is wat die pijn en alles veroorsaak het, so verder lyk mens dat daarom nie ernstige moeilikheid nie, en hy is ontslaan, hy is by die huis, en hy is op medikasie, so kom ons bid dat die Here vir hom ook volkome sal genees en sal seën in die tyd wat voorlê. Onthou asseblief ook die, ek sê dit nie hier nie, ek dink ons het dit vir volgende week opgesit, maar die 25ste December, op Kersdag, het ons eredienst, so sê maar altyd vir die mense, dit is een Saterdag, ons het as kerkraad daaroor gepraat, omdat dit een Saterdag en Sondag is, toe sê ons nee wat, ons hou op al twee dae eredienst, want daar is altyd besoekers en kuiermense wat kom, so dit is, onthou nie, die 25ste is daar wel een eredienst hierso. By ons. Ek onthou nou, daar was iets anders wat ek moes sê, ek sal het seker net nou onthou. As hy, kom ons bid saam en ons vra die Here se seën. Vader, baie dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons kan leef in die hoop van Jesus Christus. Dankie dat ons kan weet, Here, dat U die groot almagtige God is, wat elke dag dieselfde is, van ewigheid tot ewigheid. En dankie dat U die anker vir ons lewens is, die rots waarop ons veilig staan. En omdat dit waar is, Here, dat U God is, daarom kan ons bly hoop, kan ons bly glo, bly vertrou, dat U ook elke dag by ons sal wees. En so bid ons, Here, dat U vandag vir ons sal seën, as ons ook by mekaar is in die naam van Jesus ons Here. Ons dankie, ons loof en ons eer U. Amen. Vrede vir elkeen van julle in die naam van Jesus Christus, ons Here, ons Koning en ons Verlosser. Kom ons staan en sing ons twee liedere saam, twee kersliedere. In hierdie tyd sing ons graag kersliedere, so kom ons staan op en sing saam tot eer van die Here.
Dankie vir die voorreg dat ons hierdie boodskap kan deel met mense, dat ons mekaar daaraan kan herinner, maar Here, dat ons ook die wêreld daaraan kan herinner, dat Jesus gekom het, en dat U leef in ons midde. Dankie Here, dat U hier is, ons bid dat U ons nou sal seën, met guns, met genade, en met U liefde in Jesus naam. Amen. U kan gerus die plekke inneem. Ek wil sommer Gelly vir jou vra of jy vorentoe sal kom asseblief. Ons wil graag vir Gelly vanoggend bevestig as kerkraadslid. Ons het vir hom verkies, julle weet, ons het afgekondig dat Gelly verkies is in die plek van Natie by finansies. Natie, hulle gaan aan die einde van die maand gaan hulle weg. En nou jy sommer hierdie kant kom staan hier so langs my asseblief. Sê nie omgeen, ek gaan maar my masker opsit. Daar sy. Ons het Gelly is verkies en ons het sy naam afgekondig. En Gelly, dis altyd 'n voorreg vir ons om te kan weet dat die Here vir ons roep met 'n besondere taak en 'n opdrag ook. Partykeer is ons as lidmate is ons deel van die bediening van die gemeente in die algemeen en dan partykeer dan roep die Here ons vir 'n spesifieke taak. En ons weet dat die Here dit van die begin af gedoen het. Die interessante is ons lees sommer al in Johannes 20 dat Jesus gesê het soos die Vader my gestuur het ek julle ook. So is daar verskillende take vir verskillende mense, verskillende opdragte wat hy gee. En so die Here mense toegerus, en ons weet dat partykeer as ons hier staan en ons moet 'n nuwe taak aanpak, dan voel 'n mens partykeer onseker en 'n mens voel partykeer maar is ek die regte persoon of is gaan ek hierdie werk gedoen kry? Met my is dit altyd so gewees as ek in 'n gemeente kom. Maar dan weet ons dat dit die Gees is wat vir ons toerus, dat die Here vir ons gebruik en dat hy net vra dat ons ook dienswillig en bruikbaar vir hom sal wees en dan rus hy vir ons toe daarmee. Die Here het vir ons 'n voorbeeld gegee in die Bybel, hy het elke profeet en elke priester en elke koning het hy gesalf en toegerus vir die werk waarvoor hy hulle geroep het. En so doen hy dit ook met ons tot vandag toe, dat hy ons deur sy Gees kom salf en toerus vir hierdie werk. Deerdat jy dan nou verkies is as kerkraadslid, gee die Here nou vir jou 'n geleentheid om ook in ons gemeente op hierdie manier diensbaar te wees. En ons is dankbaar dat die Here vir jou gekies het en dat jy ook in jou hart gevoel het, maar jy wil dit doen en jy wil diensbaar wees op hierdie manier. En daarvoor sê ons ook sommer vir jou baie dankie daarvoor. Wanneer ons as lede van die kerkraad verkies word, dan is ons verantwoordelik, geestelik verantwoordelik vir die gemeente. Beteken dat ons geestelik verantwoordelik is vir die erediens, om toesig te hou, dat die woord van God suiwer verkondig word, dat ons bezig is met die woord van die Here, soos wat God het aan ons opdra. Maar dit beteken ook dat ons as kerkraadslede die regering van die gemeente moet hanteer. Met ander woorde, wanneer ons kerkraadsvergaderings het, moet ons besluite neem namens ons gemeente, wat die hele gemeente raak. En daarom is dit krities dat ons altyd sal bid daarvoor en vir die Here sal vertrou, dat hy vir ons daarin sal lei in alles wat waarmee ons besig is. So dit is 'n groot verantwoordelikheid wat die Here op ons lê, maar ons dank hom daarvoor dat ons deel is van 'n span en dat die Here ook vir ons elke dag daarin dra en dat hy vir ons stuur. Ek wil vir jou vra of jy op die volgende vraag sal antwoord asseblief. Is jy daarvan oortuig dat die Here jouself deur sy gemeente en sy kerkraad tot hierdie besondere diens geroep het? In die tweede plek, aanvaar jy die Ou en die Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en as die volkome leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Derde plek, beloof jy om jou ampt volgens hierdie leer getrou te vervul? En dan aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help om altyd ook op die regte pad te bly. Wat is jou antwoord? Gelly, ek wil sommer namens ons kerkraad en namens die gemeente vir jou sê baie baie welkom by kerkraad. Ons dra dit aan jou op om dan ook ons gemeente te verteenwoordig as leier van ons finansiesdiensgroepe. Mag die Here jou seën daarin en mag sy guns elke dag op jou wees.
Kom ons als gemeente staan op en dan sing ons om die seën van die Here toe. Melissa, ons sê sommer vir jou en vir je kinders ook saam met Gilly, baie seën en sterkte en geluk ook. Ons is dankbaar saam met julle ook, dat die Here vir julle so gebruik. Ons lees vandaag uit die woord van die Here uit Jeremia 33. Jeremia 33 en ons lees van vers 6 af tot by vers 16. Vers 6 tot by vers 16. Jeremia 33 vers 6 sê, kyk, ek gaan Jerusalem herstel en genesing laat plaasvind. Ek sal hulle gesond maak, ek sal aan hulle rykdom van vrede en bestendigheid openbaar. Ek sal die lot van Juda en die lot van Israel verander en hulle weer bou soos voorheen. Ek sal hulle reinig van al hul sondeskuld waarmee hulle teen my gesondig het. Ek sal al hulle sondeskuld vergewe waarmee hulle teen my gesondig en teen my oortree het. En Jerusalem sal vir my 'n naam wees wat vreugde verskaf, as 'n lofprysing en 'n sieraad by al die nasies van die aarde wat sal hoor van al die goeie dinge wat ek vir hulle doen. Hulle sal sidder en beef oor al die goeie dinge wat oor al die voorspoed wat ek vir hulle vir haar voorsien. So sê die Here, in hierdie plek waarvan julle sê, dit lê vervalle sonder mens of dier, in die dorpe van Juda en in die strate van Jerusalem wat verwoes is, sonder mense, sonder inwoners en sonder diere, sal dit weer gehoor word. Die geluid van vrolijkheid en vreugde, die stem van bruidegom en bruid, die stem van hulle wat sê, prys die Here, Heerser oor alle magte, want die Here is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde, terwyl hulle dank betuig in die huis van die Here. Ja, ek sal die lot van die land verander om te wees soos voorheen, sê die Here. So sê die Here, Heerser oor alle magte, in hierdie plek wat vervalle lê,
sonder mense en diere, en in al sy dorpe sal daar weer weiveld wees vir die herders, wat klein vee laat lê en rus. In die dorpe van die bergland, die dorpe van die Shefela, van die Negev en van die gebied rondom Benjamin en in die omgeving van Jerusalem en in die dorpe van Juda sal die klein vee weer verbygaan onder die hand van die een wat hulle tel, sê die Here. Kyk, daar kom daar, is die uitspraak van die Here, wanneer ek die goeie belofte wat ek oor die huis van Israel en die huis van Juda uitgespreek het, gestand sal doen. In daardie dag en daardie tyd sal ek vir Dawid 'n spruit van geregtigheid laat opskiet en hy sal doen wat reg en billik is in die land. In daardie dag sal Juda verlos word en Jerusalem sal veilig woon en dit is wat sy genoem sal word. Die Here is ons geregtigheid. Ons lees tot daar. Liewe gemeente, is dit nie interessant dat toe die vroeë kerk soms so in die eerste 100 jaar, 200 jaar nadat Jesus opgevaar het hemel toe, dat toe hulle besluit het dat hulle graag op die 25ste December Kersfees wil vier en toe nou daarmee saam besluit het, maar hulle wil graag die 4 Advent Sondag voor Kersfees vier, die 4 Sondag van afwachting op die komst van die Here Jesus Christus. Is dit nie interessant dat hulle toe besluit het dat die eerste Sondag van wat eintlik die Kersfeestyd inlei, hulle graag wil hê dat die kerk elke jaar sal spandeer om te fokus op hoop nie. Hoop, wat 'n ongelooflike kragtige woord. Die bedoeling van die kerk was nooit destyds gewees om net elke keer mekaar te herinner daaraan dat Jesus wel gekom het nie, dit ook. Natuurlik, dit is wat ons vier met Kersfees. Maar van die begin af het hulle gesê, Advent beteken, daar is 'n afwagting, ook op die tweede koms van die Here Jesus Christus, want ons weet dat dit nog nie afgehandel is nie. So daarom elke keer as ons Advent vier, en as ons vandag ook vir mekaar sê, dat Jesus Christus is ons hoop, dan is dit om te sê, Jesus Christus, kom weer. Ek weet nie wie van julle het gesien nie, maar verlede jaar het hulle gesê die woord van Suid-Afrika, weet nie, hulle noem die woord van die jaar, seker maar die woord wat die meeste op die internet voorgekom het, of ek weet nie hoe nie, was die woord inperking, lockdown. Dit was verlede jaar sy woord, en ons allemaal onthou dit baie goed. Dit het vir ons skielik gevang in maart, maar aan die einde van maart verlede jaar, en dit het ons allemaal sy lewens ontwrig, en dit het ons allemaal uiteindelik laat besef dat daar 'n tyd aangebreek het in ons land en in die wêreld wat ons nog nooit gesien het in ons tyd nie. Of hierdie jaar was daar weer 'n woord van die jaar aangekondig, sommer nou so 2 weke gelede, dink ek, as ek reg kan onthou. En die woord van hierdie jaar was inenting, vaccination, was die groot woord van 2021. Was interessant dat hulle toe nou nie weer vasgehaak het by die inperking, maar by inenting gekom het. Maar as ek terugdink aan hierdie afgelope jaar, en miskien 2 jaar, dan voel dit vir my, as ek 'n woord moet kies vir ons gemeente, die woord wat die meeste opgekom het, en wat ons die meeste oor gepraat het, is dit die woord hoop. Dat in hierdie afgelope jaar ten minste, is dit die woord wat elke keer sterk na vore gekom het, wat ons weer vir mekaar gesê het, ons bly hoop. Ons hou nie op met hoop nie, ons weet dat Jesus Christus daar is en ons hoop is op hom gevestig, dat hy vir ons sal seën en dat het weer beter sal gaan. Ons het hierdie woord oor en oor gebruik en vir mekaar daarin herinner, mekaar hoop ingepraat. En wanneer ons mekaar hoop inpraat, dan is die hoop nie maar net sommer, ons hoop maar net het sal beter gaan nie. Maar dan beteken dit dat ons hoop is op Jesus Christus, die Here wat sê dat hy altyd by ons is en dat hy ons nooit ooit alleen sal los nie. En wat 'n voorreg vir ons om vandag ook vir mekaar te kan sê, ons kan bly hoop, want Jesus is ons hoop. Uiteindelik is ons hoop mos nou nie net dat daar nie weer 'n inperking gaan kom nie. Ons hoop is nie net dat hierdie nuwe variant van COVID, dat dit nie vir ons so erg gaan tref nie. Natuurlik is dit deel van dit.
Maar ons hoop is eindelijk gefokus op Jesus Christus. Hij wat het moeilijk kan maken. Hij wat voor ons vasthoudt, zelfs indien ons deur moeilijke tye gaan, wat nog steeds voor ons elke dag vasthoudt in sy hand. As ons gaan kyk na hierdie tekst wat ons gelees het in Jeremia, dan is het een van hierdie tekste wat een mens om het te verstaan, moet je altijd maar so tree teruggee en sê maar wat is die context? Wat is die boodskap van Jeremia in hierdie gedeelte en in die groter gedeelte? Nou, Jeremia 1 tot 33 word gewoonlik beskou as een geheel, as een eenheid. En Jeremia 1 gaan eindelijk oor die roeping van Jeremia. Nou ken ons mos daai mooi verhaal van Jeremia wat geroep word, en Jeremia wat sê, ach Here nie, ek is nog te jong vir hierdie werk. Nou, baie van ons voel baie keer so. Ek onthou, ek voel nou nog baie keer, ek is te jong vir die werk wat die Here in my opdra. Maar wanneer Jeremia kom met die boodskap, dan sê die Here, ek sal jou toerus, en dan kom hy en dan raak hy hom aan met een koel van vuur, raak hy sy mond aan. So'n visioen, en dan sê, ek het nou my woorde in jou mond gelê, en daarom moet jy nie bang wees nie, maar moet jy sê wat ek vir jou op jou hart sal lê. En dan van hoofstuk 2 af, dan kry ons hierdie boodskap, wat oor en oor weerklink. Hoofstuk 2 tot 33 is dan eindelijk die profesie wat God deur Jeremia gee vir oor Judas, die landstreek, en dan specifiek ook oor Jerusalem, die hoofstad. En hierdie gedeelte kan weer in drie dele gedeel word. Jeremia 2 tot 23 is baie interessant, praat oor die oordeel van God. En wanneer mens het lees, dan leed het zwaar op een mens hart. Dis met een zwaar gemoed wat een mens het lees. Die oordeel van God, wat nie meer gekeer kan word nie. Wat Jeremia kom en oor een periode van 40 jaar, wat hy profeteer aanhoudend, en dat mense moet terugdraai, dat hulle na God toe moet keer, maar een mens sien net nie dat het gebeur nie. Jy lees heel tyd in die verhaal, hoe dat die mense om teenstaan, hoe dat hulle om in een put gooi, hoe dat hulle om toesluit, hoe hulle om beskuldig, en allerhande goed aan hom doen, om net van sy boodskap ontslae te raak. Dit is Jeremia 2 tot 23, en dan van hoofstuk 24 tot 29, dan begin die profesie te verander, en begin sê die Here net, ek gaan julle oordeel, ek gaan julle straf, want julle wil nie luister nie, draai terug na my toe, Juda, en draai terug na my toe, Jerusalem. Maar het gebeur nie, en dan die tweede gedeelte, hoofstuk 24 tot 29 sê, ek gaan julle in ballingskap wegvoer, en dan beskryf God het so helder duidelik in hierdie profesie, dat wanneer jy dit lees, dan wonder jy, het dit nou plaasgevind, of is dit nog op pad om plaas te vind, wat is hier aan die gebeur in hierdie gedeelte? Maar dan profeteer hy dat God vir hulle in ballingskap gaan wegvoer. En dan skielik in hoofstuk 30 tot 33, en dit is deel van die gedeelte wat ons gelees het, dan begin die profesie weer heeltemal verander, en dan profeteer hy oor die herstel en die terugkeer uit ballingskap uit. En sommige mense noem hierdie vier hoofstukke in Jeremia, noem hulle die boek van hoop, en die boek van terugkeer en van troos. Tussen die swaarmoedige boodskap wat een mens lees in Jeremia, val hierdie jou absoluut op dat dit vier hoofstukke is, of een gedeelte is in hierdie groot boek, wat jou hart aangryp en wat skielik vir jou weer hoop gee. Want wanneer ons Jeremia lees, dan lees een mens het regtig met hartseer. Jy lees het met weemoed, as jy hoor hoe dat God oor en oor dieselfde boodskap vir sy volk gee, en elke keer word daar gesê, maar die volk het nie geluister nie, en die volk wou nie luister nie, hulle wou nie agslaan op die boodskap van God, deur sy profeet Jeremia nie. Hoe dat die Here die verwoesting van die stad alreeds aan hulle gee en voorspel, en sê, dit is wat gaan gebeur. Jeremia kom en hy sê dit reguit op die man af, sonder om doekies om te draai, of om te probeer om dit sagter te maak, sê dit reguit vir hulle. En dan skielik, dan kom hierdie vier hoofstukke van hoop, om te sê, maar selfs wanneer God julle gaan straf, en selfs wanneer die vreeslikste tye in julle lewe gaan aanbreek, dan gaan God weer herstel bring. God gaan weer julle sonde vergewe. God gaan julle weer terugbring. Hierdie verlate plek wat verwoes gaan word, waarvan daar niks gaan oorbly nie,
Dit gaan ek weer herstel, ek gaan julle weer uit ellende uitlei. En dit is die wonderlike boodskap wat Jeremia kom oordra. Maar as ons gaan fyn kyk na wat binnen in die boodskap staan, dan sien ons, daar's 'n klomp mooi dinge wat gesê word, wat op ons vandag van toepassing is. Net so vinnig om weer ons te herinner aan die agtergrond, onthou, in die jaar 626 voor Christus, het die Babyloniërs die Assyriërs verslaan. En ons moet hierdie goed nie sommer maar net sê, ach, jy weet, dit het maar gekom en gegaan nie, jy weet, die een nasie, die ander oorweldig en so nie. Onthou, die Assyriërs was die ouens wat die noordelike stamme in ballingskap weggevoer het. En God het daardie tyd gesê, as julle Israel in die noorde, as julle nie luister nie, gaan ek julle in ballingskap wegvoer. En uiteindelik het hy gesê, ek gaan Assyrië stuur, en Assyrië gaan dit aan julle doen. En toe het die Assyriërs dit gedoen. Maar hulle het soveel pyn en soveel lyding en soveel dood en bloed veroorsaak, dat God gesê het, omdat julle dit met sulke wreedheid gedoen het, daarom gaan ek julle straf, ek gaan vir julle vernietig. Ek gaan Nineve, die groot stad van die Assyriërs, gaan ek verwoes, dat daar van hom niks gaan oorbly nie. En dit het toe inderdaad so gebeur. In 626 het die Babyloniërs, 'n ander heidense nasie, die Assyriërs verslaan. Hoekom? Want God het gesê dit gaan gebeur. God het gesê hy gaan hulle straf. God het gesê dat dit so moet gebeur. En toe die Babyloniërs stelselmatig al hierdie verskillende lande wat die Assyriërs voorheen onderdruk het en laat belastings betaal het, het die Babyloniërs stelselmatig begin om een na die ander van hulle ook weer onder hulle duim te kry, sodat hulle belastings aan hulle sou betaal. En so het dan ook in 605 voor Christus gebeur, dat ook Juda toe nou deur die Babyloniërs weer onder beheer geneem is. En van daar af moes hulle toe ook weer aan hulle as wêreldheerser belastings betaal, en hulle het swaar geleef onder hierdie heerskappy van die Babyloniërs. Hulle het nog steeds so vir 'n rukkie het hulle 'n koning gehad uit die nageslag van Dawid. En dit het hulle hoop gegee, dit het altyd vir hulle gesê, maar God se belofte sal hy nakom, want as hy die een groot belofte is dat God uit die nageslag van koning Dawid, sal hy verseker uiteindelik elke keer weer 'n nuwe koning op die troon laat heers. En elke keer wanneer daar weer 'n koning was, en terwyl daar 'n koning was, het hulle gesê, maar God onthou ons nog, en God gaan ons nie verlaat nie, en daar is nog hoop, en het dit hulle moed gegee, om kort te probeer om ook die juk van hierdie onderdrukkers af te gooi. Om die waarheid te sê, hulle het dit 3 keer probeer om van die Babyloniërs se onderdrukking ontsla te raak. En die tweede keer was in die jaar 587 voor Christus, 'n jaar wat so ingeprent is in ons almal se geheue, want ons onthou dit elke keer as die groot jaar van verwoesting van Juda. Dis die jaar toe Juda ingeval was, en Jerusalem ingeval was, hy was vir 'n jaar beleer gewees, en uiteindelik het die stadsmure meegegee, en het hulle die stad ingeval, die stadsmure afgebreek, hulle die tempel afgebreek, hulle die paleis afgebreek, en hulle het vir koning Sedekia gevat, en hulle het sy kinders allemaal voor sy oë dood gemaak, en toe hy dit klaar aanskou het, het hulle sy oë uitgebrand en hom weggevat na Babylonie toe. En dit was amper die einde gewees van hierdie goeie tyd, die tyd van hoop vir Israel, of vir Juda dan nou. Die tyd wat hulle gesê het, maar ons het daarom nog 'n koning. Maar die Babyloniërs het een van Sedekia se broers aangestel om na hom te regeer. En hy het eintlik maar net 'n rubberstempel geword van die Babyloniërs. En alhoewel hy probeer het om nog op sy eie manier koning te wees, het dit nie meer lang gehou nie. Die volk was in 'n krisis, dat 'n klomp goed gebeur. Die eerste ding is, dat hulle het so vas geglo, dat omdat ons die volk van God is, kan geen onheil ons tref nie. Omdat ons die volk van God is, is God aan ons kant. God is die God van hemel en aarde, die God wat alles gemaak het. Die God van trou en die God van geregtigheid, die God van liefde, die God van genade. En hulle het hierdie God aanbid en hulle het so vas geglo dat God aan ons kant is, teen die res. En dat niemand teen ons kan kom nie en dat niks met ons kan gebeur
wat so groot is dat ons uiteindelik weggedryf sal word uit ons land uit nie. En in 'n sekere sin het hulle self amper as onantastbaar begin beskou. En skielik was daardie wêreldbeeld was gebreek en hulle het nie geweet maar wie is ons nou nie? Wie is ons? As 'n vreemde nasie, heidense volk kan kom en soveel onheil oor ons kan bring. Wie is ons dan? Die tweede krisis was hulle geloofskrisis. Want hoe kan ons vir God aanbid as die tempel afgebreek is? Dit is die plek van aanbidding. Dit is die plek waar ons offers moet bring. As daar nie 'n tempel is nie, dan kan ons nie weer rein kom voor God nie. Ons kan nie ons sondes kom bely nie, want ons kan nie offers bring nie. Hoe maak ons reg met God? Hoe kom ons terug na God toe? En dit was hulle worstelstryd gewees. Wat maak ons? Ons weet ons het gesondig, hierdie ding is in ons gesig. Ons het mense rondom ons gesien sterf. Maar hoe maak ons om terug te kom by God? Hierdie ding was vir hulle net te groot. Die derde groot krisis in hulle lewe was, dat hulle skielik beleef het, dat hulle polities vernietig was. Vir die eerste keer, sedert koning David op die troon gesit het, het hulle nie iemand uit die nageslag van David op die troon gehad nie. Was daar nie meer 'n koning wat geheers het nie. En was hulle verslaan, was hulle vraag maar wat het geword van God se belofte? God wat dan beloof het, daar sal altyd iemand op die troon wees uit die nageslag van David. En dit was hulle krisis. Dit was hulle worstelstryd. Nou weet ek dat as kinders van die Here gaan ons deur soortgelyke goed in ons lewens. Ons bid vir iets spesifieks. Ons bid Here dat hierdie COVID ding net sal weggaan. Dat U ons land sal beskerm, dat U ons gemeenskap, ons familie sal beskerm. En dan word van ons mense siek en van ons mense sterf. En ons gaan deur 'n worsteling, ons vra Here, maar hoe? Ons het dan so hard gebid daarvoor. Wat het dan nou gebeur hier? Maar Here is met ons op pad. En dis eintlik die boodskap van Jeremia in hierdie 3 hoofstuk, 4 hoofstukke is dat hy kom en hy vir ons sê, maar ek wil hê julle moet bly hoop, moet net nie hoop verloor nie. Maar as ons die vorige gedeeltes van Jeremia lees, dan is dit moeilik om in 'n woord of in 'n sin of 'n paar sinne selfs iets te verduidelik van hierdie verslaandheid, hierdie hopeloosheid, hierdie totale vernietiging, verplettering wat hulle beleef het nadat hierdie groot inval plaasgevind het en hulle gesien het hoe hulle koning verneder, vernietig, weggevoer word, saam met al die sterk manne en vroue in die stad en in die land. Jeremia het self deur 'n krisis gegaan, want alhoewel hy hierdie goed oor 40 jaar lank geprofeteer het, het daar in Jeremia se hart altyd hierdie stukkie hoop geleef, dat eendag gaan die volk luister, op 'n dag gaan hierdie mense hoor, en dit is wat hom laat aanhou het. Hy het 'n paar keer in sy lewe het hy gekom by 'n punt waar hy vir die Here gesê, Here, hoe lank moet ek dit nog sê? Hoe lank moet ek dit nog preek? Ek hou aan en ek preek dieselfde goed oor en oor en oor en niemand luister nie. Niemand draai terug na U toe nie. En Jeremia het in 'n krisis gekom homself. Maar dan het God weer gesê, hou aan Jeremia, moet net nie ophou nie. En dan het hy weer gepreek en hy het hierdie goed elke keer gesê presies soos wat God het aan hom opgedra het. En nou het Jeremia gekom en hy het gesien hoe dat dit alles waar word. Hy het gesien hoe dat die volk weggevoer word. En toe die volk kom en sê maar, wie wat oorgebly het, ons wil nou vir Egipte oproep en vir Egipte vra om in alliansie met ons te gaan om hierdie klomp Babiloniërs nou op hulle herrie te speel. Toe sê die Here het gesê, julle moet dit nie doen nie. Moenie op Egipte vertrou nie. Vertrou op God. En dan uiteindelik, dan neem hulle sy eie volksgenote vir Jeremia gevange. En hulle vat hom saam Egipte toe. En uiteindelik sterf Jeremia. Hy word waarskynlik deur sy eie mense doodgemaak in Egipte. Omdat hy net nie sy boodskap wou verander nie. Omdat hy aangehou het om dieselfde boodskap oor te dra. Jeremia het so hard geglo
dat God hierdie mense se harte sou sag maak en dat hulle sou luister, dat hulle sou omdraai, maar dit het nie gebeur nie. Maar soos wat ons allemaal weet, het Jeremia ook geweet en het God het aan hom opgedra om te sê dat swaar kry altyd ook 'n vrug bring. Dat swaar kry nie maar sommer sonder doel gebeur in die lewens van Godse kinders nie. Maar dat wanneer ons deur swaar kry of swaar kry tye gaan, dat ons in daardie tyd weer op 'n nuwe manier aan God leer vashou. En dat ons net partykeer met een vinger aan God vasklou en sê, Here, help vir ons, dra vir ons, bewaar vir ons in hierdie tyd. En dat wanneer ons dit doen, dan uiteindelik, dan kom God se hoop weer terug. Dis wat Romeine 5 sê. Hy sê, swaar kry bring volharding, en volharding bring 'n egtheid van geloof, 'n suiwerheid van geloof, 'n karakter. Julle word innerlik gebou, sê hy, wanneer julle volhard in die Here Jesus, wanneer julle so vasklou aan God, en sê, Here, nou is dit net U wat vir ons kan help. En dan sê hy, dat wanneer dit gebeur, dan bring dit hoop. Dan kom hoop weer in ons harte. En dan sê Romeine vir ons, dat die hoop beskaam ons nie, vir ons wat in Christus is. Hoekom nie? Want hy sê, God het sy gees in ons gesit, en daardie gees is 'n waarborg, dat God vir ons weer vorentoe sal dra, dat God weer vir ons uitkom sal gee, dat God vir ons sal beskerm. En daarom weet ons, en kan ons dan vashou, dat selfs al gaan ons deur moeilike tye, selfs al gaan ons deur onseker tye, selfs al worstel ons in sekere tye met, Here, wat is hier in die gang in ons lewens? Dat die Here vir ons sê, hou net vas, kom nader aan God, en wanneer jylle nader aan God kom, dan breek hoop dier in jylle harte. God is besig om ook in hierdie verhaal van Jeremia, sy besig om sy volk weer nader aan hom te trek. Uiteindelik kom daar berou in hulle harte. Kom daar 'n plek waar hulle sê, Here, ons het teen U gesondig. Here, ons is so jammer, dat ons so ver van U af weggedryf het, en dat ons nie U hand gesien het nie, dat ons nie U werke gesien het, dat ons nie na U stem wou luister nie. Want in krisistye leer ons altyd weer om op 'n ander manier na God te luister. Ons hoor sy stem duideliker. En daarom is dit interessant dat Paulus aan die Romeine skryf, dat volharding bring egtheid van geloof. En ek sien dit altyd so amper soos 'n klomp sand wat opgeskep word in 'n sif en wat uitgesip word. In ons geloofslewe is daar 'n klomp goed wat nie altyd noodwendig uit die woord van God uitkom nie. Daar's 'n klomp goed wat ons sommer maar net by mekaar geskraap het en wat ons dink dit is maar hoe God moet wees en hoe God moet werk en so meer. Maar die sif word geskit en wanneer ons volhard, dan word dit uitgesif en uitgesif tot uiteindelik net die edelstene agterbly. Totdat ons geloof weer eg word. Ons weer fokus op dit wat die belangrikste is, dit wat God vir ons kom leer. En in daardie tye leer ons vir God op 'n nuwe manier ken. Leer ons om nader aan hom te kom. Leer ons om in afwagting en verwagting te leef, omdat dit net hy is wat vir ons kan help. Die ballingskap was vir hulle so 'n wagtyd. Dit was 'n periode waarop hulle moes wag op die Here. En die Here het van die begin af gesê, ek gaan vir julle vir 70 jaar lang stuur. En dan lees ons mos in Daniël 10 en 11, lees ons hoe dat Daniël kom en sê, Here, maar 70 jaar is om, wanneer gaan dit nou gebeur dat ons kan teruggaan? Here, hoe lang moet ons nou nog wag? Dan ken julle mos daai gebed van Daniël, waar hy pleit by die Here, gee toch net 'n antwoord. En dan uiteindelik na 21 dae verskyn die engel aan hom, en die engel sê vir hom, Daniël, op die eerste dag toe jy begin bid het, het God jou al geantwoord, en het God my gestuur met die boodskap, maar vir 21 dae lank het die prins van Persië teen my geveg, die sterkman van die bose nasie, wat daardie tyd geheers het, die Perse. Hy sê, en uiteindelik het Michael teen hom kom veg, en ek kon verbykom, en ek kon by jou uitkom met die boodskap, vir 21 was daar 'n geestelike geveg,
Omdat die vijand niet wil hê dat jullie in hoop sal leven. Omdat die vijand niet wil hê dat jullie sal hoor dat God jullie gaan red en dat God jullie gaan terugvat uit ballingskap nie. Ja, ballingskap was een wachttijd. Swaarkrytyd is altijd een wachttijd. Het is moeilijke tyd in ons levens. Stuy waar ons worstel, waarin ons sit en met tranen. Maar uiteindelijk, dat wanneer ons volhard, en wanneer ons blij hoop, dan verander dit, die hoop met tranen verander in hoop met vreugde. As ons dus ook nou wacht op die komst van die Here Jesus, dan weet ons dat ook in hierdie periode, wat ons sit en wacht in afwachting, ons weet nie wanneer het gaan plaasvind nie, wanneer Jesus weerkom nie, maar ons weet, dat terwijl ons wacht, is ons niet altijd op goede plekken nie. In hierdie lewe tussen Jesus' eerste komst en Jesus' tweede komst, hier leef ons nog in swaarkry, hier leef ons nog met laste wat op ons geleef word, ons leef in een gebroken stikkende wereld, met baie onzekerhede, ook nou die onzekerhede van een vierde golf van COVID, en wat die impak daarvan dalk op ons kan wees. Gaan ons dit maak? Wat gaan gebeur? Gaan daar weer verdere inperkings wees? Gaan ons siek word? Gaan van ons siek word? Gaan ons dit oorleef? Wat gaan gebeur as ons terugkyk, dat is soveel hartseer, soveel pijn wat hier achter ons lee in die afgelope 20 maanden. En ons blijf onszelf afvraag, Here, wat nou? Wat leef vir ons voor? Wat gaan uiteindelijk die woord van 2022 wees as ons daarby kom? En as ons in hoop in hierdie tye op God bly focus, dan moet ons ook op Godse beloftes focus. Hierdie gedeelte wat ons gelees het is vol van beloftes. Ek wil net op twee focus. Maar N.T. Wright het so'n mooi ding geskryf oor hoop. Hy sê hoop en optimisme is nie dieselfde ding nie. Hy sê die optimist kyk na die wereld en voel goed oor hoe dit gaan. Die optimist kyk en hy sê, jong, dis daarom nog nie so erg soos laaste keer nie. Ons moet net positief bly. Ons moet net positief bly. Dit het my nogal laat dink aan die positieve denker wat mos in die hel beland het en toe hy daar is, toe het hy gesê, ek is nie hier nie en dit is nie waarom nie. Ek is nie hier nie en dit is nie waarom nie. Jy weet, en dis partykeer om net met optimisme te wil leef, is dit eintlik 'n ontkenning van wat rondom ons gebeur. Is om nie raak te sien hoe dat God vir ons in hierdie tyd sê, kom nader aan my, kom bid meer as ooit tevore. Kom staan nabij aan God nie. Maar dan sê N.T. Wright, hy sê optimist, kyk na die wereld en voel goed oor hoe dit gaan, maar hoop, ten minste, soos wat het binne in die Joodse en die vroege christelike wereld beskryf was, en hy skryf hier uit die context uit van Paulus' levensverhaal, dan sê dit was heeltemal anders. Hoop is en was dikwels 'n hardnekkige, doelbewuste kese wanneer die wereld donker gelyk het. Dit het nie afgehang van 'n gevoel en hoe dinge was of in watter rigting dit beweeg het nie. Maar het het afgehang van geloof. Geloof in die een ware God. Hoop is in hierdie sin nie een gevoel nie, skryf hy. Hy sê, dit is een deeg. Jy moet dit oefen. Jy moet dit oefen. Soos wat jy een moeilike stuk op een viool sal oefen, of een moeilike hou met een tennis. Ek is nie een goeie tennisspeler nie, maar een moeilike hou met tennis sal oefen, skryf hy. Hy sê, jy beoefen die deeg van hoop deur aanbidding en gebed. In worship and prayer, skryf hy. Deur die een God aan te roep, deur die Bybel verhale weer en weer te lees en te bedink, en dan luister hier, en deur bewustelik die onbekende toekoms binnenin die onwrikbare goddelike beloftes te hou. Dus om te sê, Here, ons is onseker oor die toekoms, ons is onseker oor ons lewens, ek is onseker oor hierdie aspek van my lewe, maar ek hou dit in die teenwoordigheid van Godse beloftes, en ek sê, maar u belofte is, u sal my nooit verlaat nie, u is altyd by my, en daarom
al is die toekomst onzeker, al is vandaag of morgen voor onze onzekerheid, dat ons kan sê, maar ons hou vast aan die beloftes van God. En ik wil twee beloftes hier so uitleg, wat in Jeremia uitstaan. Die ene is in vers 6, waar hy sê, kyk, ek gaan Jerusalem herstel en genezing laat plaasvind. Ek sal hulle gezond maak. Ek sal aan hulle een rijkdom van vrede en bestendigheid openbaar. Maar God vir die volk sê en vir ons saam met hulle sê, ek gaan genezing bring, ek gaan julle herstel, ek gaan julle op een goeie plek bring, ek gaan weer die seer en die stikken wat binnen julle lê, kom heel maak. En dan sê hy, en ek sal een oorvloed, een rijkdom van vrede en bestendigheid vir julle gee. Hier in julle harte, wat dalk nou onvrede beleef, wat dalk onrustigheid en stormachtigheid ervaar, in julle harte gaan daar weer een vrede van God afkom, wat julle trauma en julle worsteling tot die einde sal bring. En dan as ons verder lees, dan sê hy, dit gaan wees soos 'n huweliksfeest. En as ons dink aan openbaring, dan word openbaring, in openbaring vir ons beskryf, hoe dat ons in openbaring 21, by die huweliksmaal van Jezus gaan aansit, as Jezus kom, waar ons as die bruid vir hom tegemoet gaan, en waar die huweliksbevestiging plaasvind. Dat toe Jezus die eerste keer gekom het, het die verloving plaasgevind, en hy het sy beloftes gemaakt, ek kom weer, ek gaan vir julle een plek voorberei, ek gaan julle nooit alleen los nie, julle is myne, julle is my bruid, ek gaan vir julle kom, en waar ons kom, van ons kant af sê, Here, omdat u ons bruidegom is, daarom wil ons rein voor u leef, daarom wil ons skoon lewens leef, en daarom wil ons ontslaa raak van alles in ons lewens, wat vir u nie eer nie. Ons wil ons voorberei vir die bruiloftsfees. So skryf Jeremia, daar gaan 'n dag kom, wat God kom ingryp in ons lewens, en waar hy ons lewens gaan vul met vreugde, en waar ons weer saam huweliks sange gaan saam sing. Ek het die volgende 4 saterdae, elke saterdag getroue. En dis 'n wonderlike ding, ek hou van troues, dis altyd vir my baie lekker. Maar een ding wat ons nie meer doen by ons troues nie, in ons kultuur nie, is ons sing nie meer nie. Ons sing nie by troues meer nie. En as een mens dink aan 'n Joodse troue, die van julle wat al gesien het, 'n fliek dalk gesien het van 'n Joodse troue, julle sal onthou, dat wanneer hulle by 'n troue kom, dan dans hulle, hulle vat mekaar in die arms, en hulle dans so in die cirkels, ek gaan dit nie probeer namaak nie, ek val dalkie van die verhoog af, maar hulle dans met vreugde, en hulle tel mekaar op die skouers, en daar is soveel vreugde wat gesing word, en wat beleef word rondom dit wat hier plaasvind. Dit is een van die grootste wonders van God, is dat daar hier, waar ons nou is, dat God kan kom, en dat hy twee mense mekaar verbind. En dan kom Jeremia, en God sê, deur Jeremia sê hy vir ons, dat dit met julle raak sien, dat gaan so 'n vreugde dag aanbreek in julle lewens, waar God gaan kom, en waar hy die onsekerheid, en die pyn, en die hartseer, en die trane gaan afdroog, en waar hy vir julle so gaan vul, met 'n vreugde sang, waar julle by 'n bruiloftsfees gaan opdaag. Die tweede belofte is in vers 15. Vers 15 sê hy, in daardie dae en in daardie tyd sal ek vir Dawid 'n spruit van geregtigheid laat opskiet, en hy sal doen wat reg en billik is in die land. Is dit nie mooi nie? Dat vir hierdie mense wat met so onsekerheid leef, wat sê, maar wat het geword van Godse belofte? Wat het geword van die nageslag van Dawid wat moet heers op die troon? Kom Jeremia en hy sê, daar gaan 'n dag aanbreek, sê die Here, wat daar uit die nageslag van Dawid 'n spruit sal uitgroei. Jesaja sê, uit die stam van Isaï, nee, sal hy uitspruit, en hy sal genoem word die spruit van geregtigheid, wat sal opskiet, en hy sal doen wat reg en billik is in die land. Hy sal oor julle heers, op 'n regte manier, op 'n goeie manier, op 'n billike manier, sodat jy naby aan God kan leef. Vriende, die wederkoms is nie maar net so 'n vae optimisme nie. Dis nie maar net
'n wishful thinking nie. Dis nie maar net 'n manier van te probeer ontsnap uit die swaar kry van ons huidige lewe nie. Dis nie maar net iets om mekaar mee op te kikker of mekaar mee op te beer nie. Dit is God se belofte. Dis 'n belofte wat al vir eeue staan. En wat God vir ons in sy woord sê, dat God stel dit nie onbepaald uit nie. God het nie vergeet daarvan nie. Maar God sal dit op die regte tyd laat plaasvind. Maar hierdie is genade tyd. Dis genade tyd dat meer mense kan inkom as deel van die bruid. Kan glo in Jesus Christus, gered kan word. Want die woord is duidelik dat die meerderheid van die mense op die wêreld deur die eeue heen sal verlore gaan. En dis die hartseer, dis die skrikwekkende daarvan, om dit selfs te bedink. Maar vandag kom die Here na jou en my toe en hy sê, as jy glo in Jesus met alles in jou hart, laat God se hoop vandag ook jou hart kom vul. Laat God vandag ook vir jou nuwe hoop gee, vir vandag, vir môre, vir die groot goed, vir die klein goedjies. Die dinge wat vandag lyk soos 'n berg voor my, maar wat ek oor 'n jaar dalk gaan terugkyk en sê, ag, dit was niks. Dit was klein, dit was onsinnig, dit was onbelangrik. Al die goed wat ons vrees, wat ons nie weet of dit gaan plaasvind nie. Al die goed wat vir ons bang maak, wanneer ons al die boodskappe op ons selfone lees, en wanneer ons al die hierdie voorspellings lees en hoor wat mense al klaar weer maak, mense wat vrees aanjaag in ander se harte. Maar dat die Here vir ons sê, kom jy my kind en leef in my teenwoordigheid. Leef voor my. En leef in hoop en verwagting. Dat daar 'n vandag sal aanbreek waarop Jesus sal kom en wat ons sal weet, ja, verseker ons hoop was nie beskaamd nie. Terwyl ons hier in Adventtyd op hoop fokus en ons hoop op Jesus fokus, mag die Here kom en mag hy in jou en my hart sommer weer 'n nuwe vuur kom aansteek. Ons het hierdie kersie van hoop aangesteek vanmôre. En daardie kers is sommer maar net 'n simbool van die vuur van hoop wat God in ons harte wil aansteek om te sê, bly hoop op God. Bly hoop op die beloftes van God in sy woord en dat God dit gestand sal doen. En wanneer ons die goeie boodskap van Kersfees oor Jesus Christus weer met mekaar deel, weer vir ons kinders en ons kleinkinders vertel en weer vir mekaar vertel, en wanneer ons sommer maar net die boodskap uitsing en uitdra, mag dit vir ons en ander mense rondom ons vul met nuwe hoop. Mag ons in hierdie onseker tye waarin ons leef, soos 'n kers wees wat brand, wat nie ophou om te brand met die hoop van Christus in ons, dat Jesus Christus in beheer is. 'n Lig van hoop vir mekaar en 'n lig van hoop vir die wêreld. Dan kan ook ons dorpe waar ons woon en ons gemeenskap waar ons woon kan uiteindelik genoem word, die Here is ons geregtigheid. Die Here is ons geregtigheid. Dis wat Jeremia se boodskap was. Daar gaan 'n dag kom wanneer die nuwe koning kom en dan sal Jerusalem genoem word, die Here is ons geregtigheid. Maar mag dit nou reeds so wees, dat ek en jy so leef met die hoop van Christus wat brand in ons harte, dat ons vir mekaar kan sê, die Here is ons geregtigheid. Hou vas, wees sterk, want Jesus is op pad. Ons is nie uitgelewer aan 'n siekte nie, ons is nie uitgelewer aan 'n wêreld nie, ons is nie uitgelewer aan politieke besluite nie. Uiteindelik is ons lewens in die hande van God. En dis waar ons leef. Ja, hier op aarde is dit nie altyd maklik nie. Dit is altyd lekker nie.
maar ons leef uiteindelijk in Godse hand. En dis die grote realiteit wat ons moet onthou. En as ons dit onthou, dan hoop ons. En daardie hoop bring vreugde. Mag het so wees vir elkeen van ons. Kom ons bid saam. Here, ons kom baie voor U as die lewende Here, die God van ewigheid, die God wat beloftes gemaak het en sy beloftes nog altijd gestand gehou het, die God wat nie van plan verander nie, die God wat nie sy woord verander nie. En Here, soos wat U vir Jeremia en vir U volk beloof het, so beloof U vir ons. Daar gaan 'n koning kom heers, uit die nageslag van Dawid. En Here, ons weet dat Jesus alreeds heers in ons lewens, dat U alreeds die koning is van ons lewens. Ons weet, Here, dat elkeen van ons wat glo in U, op daardie oomblik toe ons gekies het om te sê, ek vertrou my hele lewe aan Jesus Christus toe, op daardie oomblik het ons deel geword van U nuwe koninkryk en het ons 'n burgerskap bekom wat vir ons die ewigheid waarborg. En Here, mag ons nie vergeet van daardie burgerskap wat ons besit in die koninkryk van die lewende Here, ons koning Jesus Christus nie. Mag ons nie so opgeslurp word in die onsekerhede van hierdie ander wêreld waarin ons nog leef, dat ons van die groter realiteit vergeet nie. En dit is dat Jesus alreeds regeer, maar dat daar 'n dag in kom, Here, wanneer dit wat hier is, wat vir ons seer is en wat stikkend is, wanneer dit alles vernietig gaan word. En waar U gaan kom, en in heerlikheid, as die enigste koning sal heers, en dat elke knie wat hier is, voor U sal buig, en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is. En Vader, mag ons leef in hierdie hoop. Dankie dat U ons kom vul met hoop, dat U ons seer kry, ons hartseer, ons pyn ook sal genees, en dat U as koning vir altyd sal regeer in ons lewens. Ons dankie daarvoor. En ons bid, Here, dat U ons land sal seën en dat U die wêreld en die mense van die wêreld genadig sal wees in hierdie tyd. Ja, Here, wil ons elke dag hoor van nog soveel mense wat aangesteek is ook met hierdie virus en wat die vrees ook nou aangebrand word en aangejaag word deur 'n vierde golf en Here ook 'n nuwe variant wat nou ontstaan het. Is daar soveel onsekerheid in hierdie wêreld? Is daar soveel angs en soveel vrees, soveel bekommernisse oor ons gesondheid, oor besighede, oor die landse vooruitgang, oor ons werke? Here, gaan ons dit maak. U belofte is, U sê, julle gaan dit maak, want julle behoort aan my. En in my, in Jesus Christus, is daar ewigheid. En dankie Vader dat ons daarin kan vashou en dat ons kan weet, in U ewigheid leef ons nou alreeds. Here, maar seën ons land, seën mense, Here, wat verlore is, mense wat vir U nie ken nie, mense wat sonder hoop leef, mense wat in vrees leef, wat angstig is. Bid ek Vader dat in hierdie onseker tye, dat hulle weer die boodskap van Jesus sal hoor, die evangelie boodskap, die goeie nuus dat Jesus gekom het vir mense wat verlore is. Bid ons Here dat U 'n nuwe herlewing sal bring in hierdie tyd en dat U Gees mense sal aanraak. Here, baie van ons mense wat deel is van die kerk van Here Jesus Christus wat in hierdie tyd onseker geraak het en wat oor jare dalk weggedryf het, bietjie vir bietjie weggedryf het van U af. Bid ek Here, dat ons weer die deeg van hoop sal afstof en dat ons dit sal oefen wanneer ons saam sing tot eer van U naam, wanneer ons U naam groot maak, wanneer ons saam bid, wanneer ons buig voor U as die lewende Here. Here, dit is wat ons bid vir hierdie tyd,
dat die genade oor ons groot sal wees, dat die ons sal vasthou en beskerm, en dat die hoop helder sal brand, terwille van onszelf en terwille van ander. In Jezus' naam bid ons dit. Amen. Kom ons sluit af met die prachtige lied, Christus lang reeds verwag, is gebore die nacht, en daarom sing engele bly. Je weet, ons vergeet baie keer dat mense vir duisende jare gewag het vir die eerste komst van Jezus. Ons dink het was sommer net gebeur nadat het voorspel was, maar hulle het lang gewag. So wag ons ook vir die tweede komst. Dit kom beslis. Onthou ook dat Chris neem na by die deur vir ons 'n deurkollekte op, ons neem het elke sondag op vir ons barmhartigheidskas, dis die geld waarmee ons mense wat ook in hierdie tyd swaar kry en nie kos het nie, waarmee ons vir hulle ook kan help. Kom ons ontvang die seën van die Here. Mag die God van hoop julle deur julle geloof met alle blydskap en vrede vervul, sodat julle hoop oorvloedig kan word deur die krag van die Heilige Gees.